Hoor ek, al wat ek hoor is en die woord het vlees geword. Johannes 1 vers 14 en onder ons kom woon. Hy kies om mens te word. Om met jou en my en jou en jou en jou te identifiseer op 'n baie in die Engels sou wees visceral vlak. Die lewe is nie 'n lied nie, maar daar's liedere wat oor die lewe gaan. En miskien is hierdie die kwessie in ons lewe, is dat ons met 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 oök kyk na dit wat rondom ons gaan en sê maak my heel, maak my vol Coldplay se liedjie I will fix you fix. Ek sal jou ek sal jou heel maak, maak my heel, dan sal ek jou heel maak. Ons is heeltyd besig om te kyk na dit wat verbygaande van aard is en ons wil dit heel maak. Net om te besef dat dit maar weer gaan vergaan. Ek skryf hier die die probleem is dat alles is onder die son. En alles onder die son is die kwessie. Alles is onder die son en alles onder die son is die kwessie. En dan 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 skielik is die goed van hierdie wêreld en alles wat ons dink belangrik is nie meer belangrik nie. Miskien is die rede hoekom jy voel soos wat jy voel is omdat jou fokus op die verkeerde goed is. Omdat jou fokus juist is op die goed onder die son. Omdat jy juis onder hierdie son lewe en in hierdie son, wil hierdie son moet op jou skyn sodat hierdie son jou kan warm maak en jou kan Vitamiend geën kan gee wat jy nodig het sodat jy, jy weet, net while passing through ten minste in gemak kan through pass. Man, hoeveel keer is jy al met stokke geslaan? Hoeveel keer is jy al ge, ge, gestenig? Hoeveel keer is jy al aangeraak? Hoeveel keer het jy al hierdie selfde goedes Paulus gegaan? Hoeveel keer het jy al daar langs onder kos gegaan? Hoeveel keer moes jy vir jou met jou voete vir daar lank reis na 'n volgende plek? Hoeveel keer? Ek vra hom net. Ek sê ons kyk nou ons eie lewens en ons lewens is terrible en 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 baie van ons lewens is verskriklik. Ek is nie besig om dit wat jy deër gaan af te maak nie. Ek is nie besig om dit te doen nie. Maar maar Paulus kan praat van swaar kry. Kan jy 'n ewigheidsperspektief asseblief in die 21ste eeu aanneem en sê, Here, ek wil na U kyk en nie vaskyk in alles wat rondom my aangaan nie. My fokus is op die onsigbare, op die ewige, op dit wat vir ewig hou. So die antidoot vir moedeloosheid is 'n is 'n paar stappies wat ek wil hê jy moet gaan oordink, gaan neerpen as jy wil. gaan vra af jou self die vraag of hoe lyk like my lewe vergeleken met dit? En ek kan met jou sê, ek kan met jou eerlik wees, as ek my fokus van hierdie goed verloor, dan kan ek voel hoe maklik so. effektief, uh. hoe doen ek dit? Hoe fokus ek op dit wat ewig is? Hoe? gebed. So hoe like lyk jou gebedslewe? Is dit iets wat vir jou belangrik is? En ek nie voel nie skuldig vo vandag nie. Ek vra net. Want ek weet as ek nie gebed, gebed prioritiseer nie, as Bill Hybels het altyd gesê I'm too busy not to pray. Too busy not to pray. Ek moet bid. Want ek is besig. Ek het gebed nodig. Dis dit is, is 'n bousteen. Dis dis die fondasie waarop alles gaan. My dialoog, nie my monoloog met God nie. Nie my voice note aan God nie. My dialoog met hom. My sit in sy teenwoordigheid. My luister na sy stem. My twee gesprek. Ons het 'n handboek op universiteit gehad, twee gesprek met God. My twee gesprek met God. I like it. En en ek vra jou vandag, as jy sien jy jy's 'n volgeling van Jesus, is dit iets wat jy nou moet kyk? Dit is iets wat jy moet inbou. Is dit iets waarvoor jy moet tyd maak om stil te gaan word. Tyd moet om te spandeer, soos wat jy jou vriend mee tyd spandeer, jy vriendin mee tyd spandeer, die man, jou vrou, om kwaliteit tyd met God te spandeer. Gemors. Maar ek bid. My fokus is op Hom. Ek dien ewigheidswaarde dien mense wat met 'n die ewigheidsperspektief dien. Hy dien ander. Hy stel homself tweede. Hy is nie heeltemal besig om aan sy eie behoeftes te dink nie. Hy is nie heeltemal besig om te kyk na hoe dit my raak en hoe ek beïnvloed word nie. Hy is besig om te kyk oor hoe word jy daardeur geraak? En dan sê Jesus, waarmee is jy besig? Is jy nie die meeste wil wees met jy die minste wees? Jy is onvervuld met jy bid nie. Jou lewe is jy's op moedverloor se vlakte want jy bid nie en jy dien nie. Een van die moeilikste goed Om reg te kry binne 'n kerk en ek gaan jou bietjie manipuleer nou, is om mense te kry om te help. Just saying. Hou kom want ons is besig. In die derde plek gee. Wag, ek gaan verder. <laughs> ek like hierdie een. Praat nooit oor gee nie. Met ewiges perspektief, mense is iemand wat kyk en sê ek gee. My hand is oop. Want 'n toehand kan jy ontvang nie, maar 'n oop hand kan. So as ek gee, is my hand oop. Dit maak nie sin nie, want hoe meer jy gee, hoe minder het jy, nê? Nee, nee, hoe meer jy gee, hoe meer het jy. Dis net hoe dit werk. Maak sin nie? Maar op 'n of ander manier kom God en hy sê, dis ook wat wil hy julle met lewe. Iemand wat vrygewig is, is nie arme mense nie. Arme mense is nie armes met hulle vrygewiges nie. Maar om te gee is ons Christelike plig, ons roeping. En of jy dit nou hier gee, en as jy wil byte gee, gee. Gee. Gee asseblief. Gee vir die armes. Gee vir die ou op die hoek van die straat. Gee vir die een wat niks het nie. Geef jou vriend. Geef jou broer, geef jou ma, geef vir jou pa. Geef jou kind. Wees vrygewig. Geef vir jou vrou. Asseblief in Jesus naam. Deel Christus deel jou. Is is dit iets waaroor jy praat? Ons ons is baie keer met evangelisasie wanneer dit kom by evangelisasie en die verkondiging van Jesus se woord en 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 die deel van Christus met ander mense dink ons ons is van ondersteuning vir hulle te vertel wat Jesus vir hulle aan die kruis gedoen het en dit is baie belangrik om te vertel wat Jesus vir hulle aan die kruis gedoen het maar ek dink wat ons baie keer vergeet is is dat ons eie getuienis dit wat ek gedoen het of dit wat ek beleef het by hom soveel meer waardevol is as net 'n pragtige prentjie met 'n kruis hier in die middel, 2 in die afgrond hier in die hel hier en en dan dit kruis, kruis wat hier en ons vertel hulle van hoe Jesus ons red en net ons storie te deel. Net te praat hoor wat het die Here vir my gedoen. En skielik is my lewe gaan nie net oor my nie. Skielik gaan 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 my redding gaan oor die persoon met wie ek deel. Hou hom voor o, kyk na hom en jy sal volhard tot die einde toe. Vertel vir mense van die secret potion wat jy ontdek het. Die gummy berry juice. <laughs> Dit wat vir jou gee wat jy het. En deel dit want mense sien dit op jou. Al gaan jou lewe so. Al voel dit partykeer asof die lewe te veel is, is daar mense wat na jou kyk en sê daar's iets aan jou. Daar's iets aan jou. Dit skyn, dit straal uit jou uit. Jy weet dit net nie altyd nie. Maar mense soek dit en jy moet dit deel. En as jy dit deel, dan beteken dit iets vir iemand. Dis hoekom dit so belangrik is dat ons mekaar in die oë kyk en sê, "Hey, hy leef." Hy leef. Hy leef. Onie moet nie verloor nie. Asseblief. Soos Iwer Swartse tot 'n paar maande terug hier was. Bly lewe asseblief. Bly lewe. Kies die lewe. Maar mo dit nie doen omdat jy in die son glo nie. Kies die lewe. Omdat die seën lewe. Kies die lewe want hy het sy lewe vir jou gegee kies die lewe want hy is die een wat vir jou lewe gee elke dag oor en oor en oor wat jou hoop gee kies die lewe asseblief bly lewe